Dit is Kyns na 8, jy is ingeskakel op Nuusdag om 8. Baie welkom. Vanavond is weer een vol program met nuus, sport en Nuusdag perspektief. So skuif reg vir een volle uur van kyk interessanthede. Inderdaad, een interessante program wat voorlê. Rozijn gaan binnenkort vir jou al die grootste nuusgebeure van die dag opsom. En dan omstreeks 7:15 bring ek vir jou die sportnuus. En daarna, so 8:30 se kant, skuif ek agter die lesenaar in wanneer ons die week se nuus in oënskou neem op Nuusdag perspektief. En ons bespreek alles wat die week gebeur het, ook in die Sondagkoerante en op sosiale media, in diepte. So bly ingeskakel. Die Demokratiese Alliansie sê die ANC se benadering tot die Eskom-krisis is kortsigtig. Die oppositiepartij het 'n nuwe advertensiebord bekendgestel wat die probleme by die elektrisiteitsreus uitlig. Dit is nie die eerste advertensiebord wat die DA as deel van sy verkiesingsveldtog bekendstel nie. Vroeger die jaar was daar groot ongelukkigheid toe die partij die name van slagoffers van onder meer die Marikana-slachting en die Life Esidimeni-tragedie op 'n advertensiebord aangebring het. Die nuwe boodskap is effe meer gedemp en fokus op die ANC-regering se bestuur van Eskom. Die DA sê die kragreus moet geprivatiseer word sodat die monopolie gebreek kan word en rekeninge volgens hom goedkoper kan word. They are not able to manage Eskom. Their complete mismanagement and corruption of the institution has led to the situation now where South Africa is plunged into darkness. And this has tremendous effects on the South African economy. The fact that the president's ruling it out just shows how short-sighted his approach is. We need to ensure that there's far more private sector players in the generation phase. What this will do is stimulate a whole new industry in South Africa, which will itself start to absorb unemployed South Africans. We cannot continue with the government monopoly. Terwyl die son nog sak op die ANC se Vrystaatse verkiesingsmanifest wat gister deur die ANC se voorsitter Gwede Mantashe bekend gemaak is, lewer oppositiepartye reeds kritiek. Die DA in die Vrystaat sê Mantashe het nie die ware probleme aangespreek nie. Dinsdag word die provinsie se wetgewer amptelik geopen en Nuusdag het met dit in gedagte met verskeie belanghebbendes gaan gesels oor hulle verwagtinge vir die provinsie. Die ANC se nasionale voorsitter het in 'n verkiesingsmanifest veral op kwessies soos eenheid in die party, die ekonomie en werkloosheid gefokus. Our tasks are many and need our energy and focus. We need to be systematic and we need to be comprehensive. It is not working for an organization that is leading society to howl like everybody else. The ANC must be systematic, the ANC must be comprehensive in its approach. Die DA sê egter dat die werklike probleme nog nie aangeraak is nie. Triple poverty, unemployment, inequalities, nothing is becoming better, just a lip service. Look at the municipalities in the Free State. We've got two municipalities that are under administration. Among the list of the municipalities that cannot even pay Eskom, we know they are in the Free State. Politici het hulle eie verwagtinge van Dinsdag se provinsiale rede. Dit bied egter geen geruststelling aan vir al arm gemeenskappe in Bloemfontein wat gedurig aan die kortste end trek. Die De Wee gesin het in 2014 in Heidedal kom dak opslaan. Hulle was van die eerste inwoners in die informele nedersetting. 5 jaar later lyk dit of hulle steeds nie binnekort hulle eie huis met water en ligte gaan hê nie. Die toestande is baie kritiek, want ons allemaal kree swaar. Ons is baie wat swaar kree. En dit is nie, is nie een lekker ding nie, maar ek verwacht net dat een partij vir ons kan iets doen. As een partij vir ons iets kan doen, ja, dan sal ek sy dankie dan afvoer. Te wees sê dat sy net een droom het, en dit is een groot huis en een groot kar. Of hier die kwesties Dinsdag tydens die provinsiale rede aangespreek gaan word, bly 'n oop vraag. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Intussen het 24 mense vandag in Kaapstad die sleutels van splinternuwe huise ontvang. Hulle is begunstigdes van 'n behuisingsprogram in die stad. Die egpaar se naam is al bykans 2 dekades op die waglys vir 'n huis en vandag het hulle 'n nuwe heenkome ontvang.
Daar is nog meer as 309.000 name op die waglys en daar is nog geen aanduiding dat die wagtydperk vir hulle korter sal wees nie. We had minor glitches last day in terms of rolling out the project. And now we are sitting at 10% of the rollout of the project. So people must kindly be patient because, as I've indicated as well, that the project will go on up until September. So they're still coming, if as long as they have those papers, because that's a confirmation that they are on the waiting list to get these houses and they're part of this project. So that paper guarantees them that they'll get a unit. Oor die volgende paar maande sal nog begunstigdes hulle voordeursleutels ontvang. Die stad het om daartoe verbind om in die gebied 2400 nuwe huise te bou. Weermag ingenieurs, konstruksiewerkers en troepe is sedert 24 November besig om te help om die Vaalrivier op te ruim. Voor die weermag ingegryp het, het die riool vrylik deur aangrensende beerte gestroom. Operasie Vaalrivier is besig om resultate te lewer. By die Sedibeng rioolsuiweringsaanleg het baie toerusting nie gewerk nie. Baie van die mechanika en stelsels is intussen met behulp van die weermag reggemaak. Dit het die weermag 7 weke geneem om die tank skoon en reg te maak. Sodra 'n laaste pyp afgelever word, kan hy weer in diens gestel word. It was a shocking environment, so to say. When we arrived here, one would ask himself, are people allowed to live in a state like this? So it was bad in a sense that we hit the ground running as the military, so that there must be change, a visible change. Mm-hmm. And I'm glad to announce that there are noticeable change, comparing from when we arrived in November till date. Die opruimingsprojek gaan sowat 12 maande duur en daar is sowat 873 miljoen rand daarvoor begroot. Van die geld moet nog uitbetaal word en dit kan die operasie kniehalter indien dit te lank neem. If we get the money as in yesterday, definitely within 12 months we'll be in a position to move out here and hand over to Mfuleni operational infrastructure and that's what I'm gunning for. So I'm hoping that you'll receive the money as quick as possible. Die nie-regeringsorganisasie Save the Vaal sê die weermag se hulp is ongelooflik. Since the army is here, we have very much better results. If you look around, you see this pump station here, we can hear it's working right now. If you go inside, you can see there's no sewer overflowing and stuff, but December and even the beginning of January, this pump station was overflowing again. Everything that is supposed to be pumped to Richspruit is going into the Vaal River. Lewensredders van eThekwini in KwaZulu-Natal het vandag die liggaam van 'n 12-jarige seun gekry wat gister vermis geraak het. Ntando Nzuza is deur stormwater in die Umhlothi rivier by Verulam Noord van Durban meegesleer. 'N Groep van 7 seuns van Waterloo het Saterdag skynbaar probeer om die rivier oor te steek om in Verulam te gaan sokker speel. 6 van die seuns het daarin geslaag om oor te gaan, maar Nzuza is deur die sterk stroom oorweldig. Die soektog na die seuns se liggaam is gister bemoeilik toe die rivier sy walle oorstroom het. Die familie het egter daarop aangedring dat die polisie se reddingsspan die soektog vandag hervat. Nuwe navorsing het bevind dat warmwatersilinders of geysers en die stoom in jou badkamer jou siek kan maak. Die Universiteit Stellenbosch het die week navorsing bekend gemaak wat bevind het dat bakterieë in die warmwatersilinders erge longontsteking kan veroorsaak vir mense met 'n lae immuunstelsel. Craig Lee Smith doen verslag. Mense met kroniese siektes en 'n lae immuunstelsel word die meeste geraak wanneer bakterieë die liggaam aanval. Waar 'n warm bad vir sommiges die regte medisyne is, waarskyn nuwe navorsing dat dit nie noodwendig die beste kuur is nie. Dr. Wendy Stone verduidelik. So een van my kollegas by ingenieurswese, hy werk met mense wat warmwatersilinders uit huise uitneem as hulle bars. So het hulle oopgesny en gesoek vir die patogeen Legionella. En dis een van baie patogene wat longontsteking veroorsaak. Maar jy hoef nie jou geyser te vernietig nie. Daar is 'n oplossing. Stone sê mense moet hul water tot 65 grade Celsius verhit en hul warmwatersilinders vir ten minste 'n uur aanhou voordat hulle stort en bad. Hulle moet nog steeds kyk wat in die pype gebeur as daar
ander temperature, so het is warm en dit raak laar en laar en laar, kan alles so daar vastsit en groei. So ons gaan daarna kyk, ons gaan ook ons wil saam met ons collega's by die mediese navorsers kyk hoe dit met TB en MEV interact. Die vraag is nou, hoe bewus is Suid-Afrikaners van die gevare? Nuusdag het met 3 gesinne hieroor gaan gesels. Ons is allemaal natuurlijk bekommerd oor die gezondheid voor onszelf en voor onze kinders, die familie. En dit maakt me verschrikkelijk ontsteld as jy nou sulke goed sê van water, wat, want ons weet self eers wat er temperatuur onze geeses aan is bijvoorbeeld. Ek het kinders wat asthma het, die ene is 49 en die andere is 48. Hulle het al 2 asthma. En vir hulle 2, dit, ek denk dit affect vir hulle 2. Because die een moet pere hospitaal toe gaan. Daar sal definitief iets aan gedoen word, want dit gaan lei tot, miskien later, tot 'n groot krisis. So, beroep moet die mens allemaal seker moet doen, dat op die owerhede, dat hulle moet kyk na die gehalte van die water, of ek weet nie wat hulle, maar definitief, dit kan 'n nasionale probleem word. Stone sê hulle sal nog toetse binnen die volgende paar maande doen. Craig Lee Smith vir Nuusdag in Kaapstad. 'N nuwe innovasiesentrum is by die Saxonwold Laerskool in Johannesburg geopen. Die doel van die sentrum is om jong leerders te inspireer en te leer om van 'n jong ouderdom af met kreatiewe idees vorendag te kom. Die Suid-Afrikaanse robot Pepper was een van die gassprekers by die bekendstelling. Leerders van die Saxonwold Laerskool kan binnenkort die voortouw neem in innoverende denke. Hulle gaan gemakkelijk aan omgaan met kodering en robottechnologie sonder om die wonder van boeke en literatuur prys te gee. Die nuwe innovasiesentrum is na die skoolhoof Marion Weather vernoem. I think it's very important especially for our primary school children today, is that the future is going to be a different future from what we've had before, and these children are going to have these skills. They're going to have to be creative. They're going to have to be entrepreneurial in order to make a difference as adults in the society. Standard Bank het met die skool in 'n vennootskap getree om die nuwe sentrum te help realiseer. We're actually going to bring technology alive in the school this year. So we're going to automate all the process here at the school, and we're actually going to teach our kids some techniques and coding skills so that they actually can take them over into the future of their lives. Leerders is opgewonde oor wat die toekoms vir hulle inhou. I love that we get to create and use our own imagination. Coding at school could be countrywide, even worldwide, for every school, for every child to have an opportunity to learn, succeed and have fun. I love coding because you get to use your imagination, create new stuff and use the new applications that we get every time. Die robot Pepper het baie mense laat giggel en die interaksie met mense het baie se monde laat oophang. Nou vir nuus uit die buiteland. Die owerheid in Hong Kong het beslag gelê op renosterhorings ter waarde van meer as 14 miljoen rand. Die besending van nagenoeg 40 kg horings was van Johannesburg na Vietnam op pad. 2 beweerde smokkelaars is reeds in hegtenis geneem. Douanebeamptes sê die besending is in 2 kartondose vervoer. Dit is die tweede smokkelverwante fonds in 'n kort tyd. 2 weke gelede is daar ook beslag gelê op 8 ton itermagoskibbe en meer as 1000 olifanttande. 8 onwettige mynwerkers is uit oorstroomde mynskagte in die hoofstad van Zimbabwe, Harare, gered. 24 ander wat in die skagte vasgevang was, se liggame is ook na die oppervlak gebring. Die oorlewendes is toegejuig toe hulle uit die skag gebring is. Daar was minstens 70 mynwerkers in die ramp betrokke. In Parys in Frankryk het die sogenaamde geelbaadjie betogers vandag by die Arc de Triomphe byeengekom. Die betogers betoog reeds die afgelope 14 naweke agtereenvolgens teen hoë brandstofheffings. Vandag is egter die eerste keer wat hulle op 'n Sondag bymekaar kom en eis dat die Franse president Emmanuel Macron bedank.
it strikes, you know, some kind of fear, but voices need to be heard, and this is the way to deliver it. So, you know, speak, get heard, is my view. Minstens 8 mense is dood en meer as 50 beseer toe 'n brand deur 'n krotbuurt in die hawestad Chittagong in Bangladesh gewoed het. Sowat 200 hutte is vernietig. Amptenare sê die brand het moontlik as gevolg van 'n elektriese kortsluiting ontstaan. Soortgelyke ongelukke eis jaarliks honderde lewens omdat veiligheidsregulasies veronagsaam word. 'n Branderplankryer in Australië het ternouer nood aan die dood ontkom toe hy vanoggend deur 'n haai by die Belangil strand in Byron Bay aangeval is. Volgens die ooggetuie het die haai 'n groot stuk uit sy been gehap. Die slagoffer is per helikopter na die naaste hospitaal gehaas waar daar aan sy been geopereer is. Strande in die omgewing is 24 uur gesluit terwyl die plaaslike owerheid die aanval ondersoek. En laastens, daar was nie 'n tekort aan blou gesigte toe 'n nuwe wêreldrekord vir die grootste smurf byeenkoms in Duitsland opgestel is nie. Enige iemand wat wou deelneem, moes 'n wit smurfhoed, wit broek en skoene dra, as ook 'n blou T-hemp en sekerlik die belangrikste, hulle moes blou geverf wees. 2762 smurfies het gehelp om die vorige rekord met 250 smurfies te verbeter.